Hallo julle in en omers. Ek het bietjie gekuier saam met Wilco Roon. Was dit insiggewend? Dit was wonderlik. Kom luister saam. Goeiemôre julle in en omers. Ons kuier lekker vandag hier by die Aardshed en ons gesels vandag met Wilco Roon. Nou vir Wilco het ek al 'n paar keer probeer in die hande kry, maar hy's 'n besige man. Hy's nie altyd beskikbaar nie. Hallo Wilco. Hallo. Baie dankie dat jy tyd gemaak het dat ons bietjie vandag met jou kan gesels. Nou jy is besig met hierdie doek en ek sien hoe verf jy en hoe meng jy jou verf en alles, en jy is eintlik basies van jou pa het jou geleer aan die begin, maar verder het jy jouself geleer. Dis al, ja. Waar vind jy jou inspirasie? Wel, dit kom eintlik maar van lang tye terug waar ek ook gaan natuurlik nou baie geteken het. En my pa het my ook maar baie foute en goed geleer en vertel wat ek dalk eerder moet dit of dat of dit so moet doen, en ag en mans, maar baie van die tyd is maar net jou eie foute wat jy nou naderhand agterkom, verkeerd ja of nee, en dan het jy maar weer jou eie nuwe, jy leer maar jou eie foute. Ja, en jy leer jou eie styl aan, né? Want jy het 'n baie unieke styl. Ja, dankie. En jy skilder maar Weskus in gesigte. Nee, landskappe is vir my Landskappe ook. ook. Dis wat my nou, wat ek nou meeste van die tyd ook geniet. Ja, geniet dit baie. Landskappe is vir my, dis 'n halwe nuwe iets om te doen. Ek ken dit nie. Begin dit taamlik goed agter te kom. Agter, ja. Ek dink waar dit regtig lekker is om ander kleure mee te Te werk, werk ja. En dis raak gemakliker. Dit nee, probeer maar die hele tyd nuwe goed. Hoorie, maar ek moet vir jou sê, ons geniet jou kuns verskriklik. Dankie. Selfs ek sien as die mense inkom en hulle kom staan hier voor jou doeke, dan staan hulle letterlik stil. Dis asof iets hulle gryp en beweeg om te kyk. Nie net om te kyk nie, maar om dieper te beleef. So baie dankie vir wat jy vassit om kuns vir ons om te geniet ook. Ja, baie dankie. Dit is dankie dat ek ook hier kan. Hier kom nou 'n groot fees aan vir Paternoster. Die blomme en bubblesfees. Sien jy uit daarna? Verseker. Altyd is lekker vir die geselskap en lekker saam lag en maar net dinge geniet. En daar's baie energie wanneer daar so baie mense is en hulle kom kuier hier op ons dorp, Ja, nee, né? dit is. Ja, en natuurlik hoop ons hulle koop ietsie. Wel, dit is seker ook 'n belangrike ding. Altyd lekker. Ja, maar baie dankie. Dit was lekker om bietjie vandag net so vinnig hier by jou in te kom, vinnig met jou te gesels en uiteindelik 'n gesig te sit by die werke wat ons so geniet. Baie dankie, Wilco. Dankie. Nou ja. Dankie vir die gesels, ja. Nou ja, julle, Wilco Roon hier binne in die Art Shed in Paternoster. Kom kyk gerus na sy werke. Dis regtig iets wat jou siel aangryp en vir jou vat 'n pakkie saam. Hy gaan dit geniet en dit gaan jou huis verryk. Mooi loop.